Hierdie is 'n ma en 'n mikrofoon. Welkom by hierdie episode. Ons gesels vandag oor kinders en fone en AI en dis nie die eerste keer op hierdie podcast wat ek daaroor praat nie. Ons het al episodes gedoen oor skermtyd en die tipe van dinge, maar ek dink dit is regtig belangrik om eintlik elke paar maande dit weer te doen, want soos ons almal weet, tegnologie verander so vinnig, 'n mens moet bybly en die uitdagings van kinders verander net so gereeld en ouers moet wakker wees en veilig wees. En ons kenner vandag om daarmee met ons te gesels is Rianet Leibowitz, 'n kenner juis van digitale welstand, aanlyn veiligheid. So ek is so bly dat ons bietjie kan leer by jou en jy vir ouers regtig tools en hulpbronne kan gee om hierdie kwessies te navigeer, want ek wil ook nie net altyd bang maak stories nie. Mense wil ook weet hoe om jou kind te bemagtig. Maar voor ons oor dit als gesels, Rianet, stel jouself asseblief gou bekend vir ons kykers en luisteraars op 'n maan en mikrofoon. Dankie Danny, ek is so bly om saam met julle te kuier en veral saam met jou, want ek is ook 'n ma en my seun is nou in matriek, so ek is nou in daai, eintlik moet ek vir jou sê, die begin van hierdie jaar 2026 is vir my taaf, want ek het net een kind, een seun en dit is nogal 'n ek wil amper sê 'n verwarde tyd in 'n mate as 'n ma, want jy weet ons fokus so baie op ons kinders en nou is hy amper klaar. So wanneer ek praat oor digitale welstand en aanlyn veiligheid, kan ek sê vir die afgelope 12 jaar wat ek dit gedoen het, was ek regtig deur die fases. Maar dit was 'n voorreg en my passie vir die werk wat ek doen is regtig uit 'n plek van my hart wat gebreek het. Terug in 2014, toe ek gehoor het van die skokkende statistieke van jong mense wat selfmoord pleeg as gevolg van cyberboelery. En dan in daai tyd, 2014, was mense half oblivious. Hulle het gedink, ag, dit sal nie met my gebeur nie, dit sal nie met my kind gebeur nie. En selfs ek het nie baie geweet daaroor of daarvan nie. En dit het my gevat na die World IT Conference in Mexico en ek het regtig begin kyk na wie is in beheer van die internet. Wie maak seker dat ons beskerming kry? Wie sit die reëls in plek? En daar was niemand en nog steeds het die internet nie reëls nie. Dis hoekom ons 'n digitale dilemma het. En dis destyds hoe my storie begin het in die kuberveiligheid omgewing en toe ek my cyber security training gaan doen, geleer hoe om te hack en al daai interessante goed. Maar deur dit alles en al die jare is my hooffokus nog altyd die mens. En hoe maak ons seker dat ons onsself beskerm? Maar aan die ander kant, en waar ek eintlik meer op fokus, is hoe gebruik ons tegnologie en sosiale media om 'n lig te skyn, om 'n lig vir die wêreld te wees en ook om regtig die positiewe kant van dit te beleef. En dan terwyl ons dit doen, dan ook te kyk na hoe help ons kinders? Ja, daar's die veiligheid kant, baie belangrik, maar hoe help ons hulle om te leer hoe om nog steeds verhoudings te hê en nog steeds 'n gesprek te kan voer? Jy weet, daai interpersoonlike skills wat ons so van praat. Ja, en verder is ek baie dankbaar vir jou potgooi en jou werk, want ons almal leer by mekaar. Niemand van ons het dit, we don't have it together. Ons leer by mekaar en ek is altyd dankbaar om in so 'n gesprek weer te leer en by luisteraars en kykers te leer wat werk vir hulle. Baie dankie en dis altyd my lekker as mens kan hoor iets is na in iemand se hart, dat dit nie net kennis is nie, maar dit regte passie is en iets is waar hulle 'n verskil wil maak, want ek dink dan praat jy ook net met 'n ander tipe stem. Maar Janet, ek het nou vroeër genoem, ons het al episodes gedoen en ek dink baie ouers is nou al bewus van fone en sekere ouderdomme en skermtyd en sosiale media. Maar dit is eintlik nie meer net al uitdagings wat 'n mens nou mee te maak het as 'n ouer met kinders, het sy tweens of tieners en fone nie, nê? Dat ek dink verlede jaar was Time se woord van die jaar was kunsmatige intelligensie AI gewees en die mense van die jaar was die mense wat dit ontwikkel en geskep het. So binne eintlik ek sal sê so 3 jaar het dit regtig ons leefwêreld kom verander ten goeie en natuurlik uitdagings ook. Maar mense sien paar scary stories eintlik van chatbots en kinders wat AI op maniere gebruik wat nie noodwendig goed is nie. So watter tipe nuwe uitdagings moet ouers nou ook voor wakker wees buiten sosiale media en die boelies wat daarop kan wees of die predators wat daar is. Waarvoor moet hulle nou ook wakker wees?
Wel, as ons kyk na, as ek kan sê AI, net om dit makliker te maak vir die gesprek, na die Mm, chatbots of die companions, soos wat hulle genoem word. Laat ons net gou kyk, wat is dit? Dit is regtig mm. ongelooflik realisties en dit lyk en klink soos 'n regte persoon met wie jy kommunikeer en op die einde 'n verhouding kan bou. En kinders of mense kan kies hoe lyk daai AI companion, hoe klink daai een, en kom ons noem dit nou die geselskap verder. So jy kan kies dat dit soos jou oupa klink, of 'n ouma, of 'n meisie, of jou gunsteling superhero in 'n fliek. Of soos 'n bekende, 'n celebrity. Presies. En dan begin jy nou 'n gesprek voer met hierdie veilige persoon, en ek noem dit veilig want in 'n mate is dit veilig, want niemand anders hoor wat jy sê nie, niemand anders hoor jou die terugvoering wat jy kry nie. Maar die probleem met dit is dat daai companion, daai persoon met wie jy voel jy praat, kry net antwoorde en inligting gebaseer wat reeds op die internet beskikbaar is, en van hulle word geprogrammeer om sekere idees en agendas in jou in te dril. En dis hoekom dit so belangrik is om te gaan kyk, daar is baie van hierdie platforms beskikbaar waar jy vir 'n AI companion kan gaan, jy kan gaan koop of gratis van hulle is gratis gebruik. Maar wat vir my bekommer met kinders, en ongelukkig het ons gesien, daar is al reeds kinders wat hulle eie lewens geneem het, want hulle raak so in vervoering en in 'n verhouding met hierdie AI companion, dat hulle regtig luister na die raad wat hulle kry, en dit hulle vergeet, dit is nie 'n regte mens nie, dit is nie noodwendig die waarheid nie, en dit is nie noodwendig akkurate terugvoering wat jy kry nie, maar hulle is vasgevang, want dit voel vir hulle, hierdie persoon in hulle lewe is daar vir hulle best interest, en hulle kan hulle vertrou, en hulle is altyd beskikbaar. 2 uur in die oggend, tussen klas, vinnig hardloop in die badkamer in gesels, tikke boodskap, en al daai goed speel so groot rol. Nou vir ons as ouers is dit nou 'n geleentheid om vir hulle te verduidelik. Okay, dit is hoe dit werk. Net soos jy nie enige vreemdeling kan vertrou nie, is hierdie eintlik 'n vreemdeling met wie jy praat. En kom ons gaan kyk agter die skerms. Hoe werk dit? Hoe is dit opgestel? Dis eintlik 'n program wat geskryf is deur 'n mens, maar op die einde van die dag gaan hierdie ding bietjie weghardloop, want jy gee die hele tyd vir hom jou inligting, en wat gaan hy nou met dit doen? En afhangende van die ouderdomsgroep, gaan jy nou natuurlik ander tipe taal gebruik, maar goed soos stranger danger, al daai termes en temas wat ons kinders verstaan, gaan land, jy weet, en ons moenie dink dis net die tieners nie. Ons kinders is so slim. Hulle gaan soek die inligting, of iets wat ek altyd noem is, ons kan al die goed in plek hê by die huis, die parental control apps, die reels, alles. Maar dit vat net 'n vriend by die skool om te sê, "Hey dude, check this out." En dan is jou kind blootgestel. En dan moet hulle weet hoe om daar Ja. uit te kan kom. Maar ons kan nou nog daaroor praat. Dit het eintlik soveel raakpunte aan baie van die vorige gesprekke wat ek al gehad het, een keer met kolonel Heila, iemand van die polisie, Ja. wat sy ook gesê het, jy weet, al hierdie tipe van goed, selfs pedofiele, het sy dit nou is in die kuberruim of regtig, dis altyd daai kwesbare kinders wat geteiken word, en ek dink in hierdie geval ook, jy weet, 'n kind wat dalk klaar voel, ek het nie maats by die skool nie, dan is 'n AI chatbot mos nou die perfekte toevlug om vir jou daai companionship, om nou die Engelse woord te gee, en omdat die goed ook ontwerp is om jou nie te kritiseer nie. Dit gaan altyd die regte dinge sê en jou laat goed voel, maar jou nie laat vra of sê eintlik as jy nou op 'n gevaarlike pad, jy moet omdraai soos wat 'n regte mens of 'n sielkundige sou nie. So ek hoor nou maar weer wat soveel ander mense gesê dat die kern nie is maar kommunikasie tussen ouer en kind. Ja. So ek wil nou juist hoor, ek dink mense so, jy raak angstig en jy wil voel jy wil dit net verbied en vir jou kind sê, jy kom nie naby hierdie goed nie, dit is te gevaarlik. So hoe maak ons nou, jou kind is op die ouderdom waar jy besluit het hulle
het dalk al 'n foon of hulle het toegang daartoe. Ons kan later oor dit ook praat, die ouderdom, maar hoe bestuur 'n mens die toegang of nie tot sê nou maar 'n AI chatbot? So daar is twee kante. As jy reeds Mm. 'n tiener het en nou het jy het hulle vir so lank as moontlik beskerm, gesê geen tegnologie of geen fone nie. So hulle is eintlik nog baie oningelig. Dan gaan jy 'n bietjie harder moet werk om vir hulle al die raad en reëls en regulasies en goed te moet leer. Aan die ander kant, as jou kind nog jonger is, het jy die geleentheid om en ek sê altyd dit is soos mes en vurk. Jy weet, jy het nie vir jou baba 'n steekmes gegee en gesê hierso my skat, sny jy jouself jou kos nie. Nee, maar ons het stelselmatig begin met 'n plastiek lepeltjie en toe die volgende ding totdat hulle kom by 'n plek waar hulle 'n mes en vurk veilig kan gebruik en goeie tafelmaniere het. En dis eintlik wat ek wens ouers sal doen in die digitale ruimte ook, is om jou kind stadig maar seker bloot te stel en onthou hulle het nie nodig om op TikTok te wees om te leer oor wat is TikTok en hoekom almal dit so geniet nie. Want laat ek net so gou-gou 'n kantlyn raad gee. Elke platform het sy eie reëls en regulasies en ons noem dit community rules. En ek beveel altyd aan dat ons almal, nie net as ouers nie, maar gaan kyk na daai platform se webwerf. So tiktok.com of meta.com en gaan sien wat se reëls en wat se riglyne gee hulle. Want eerste plek moet ons dit weet want ons gaan die platform gebruik. Maar tweede plek is dit die mees fantastiese temas om met jou kind te bespreek en ek praat altyd van digital free dinners. Kan ons asseblief net saam eet? As dit moontlik is, nie almal se omstandighede laat dit toe nie, maar indien moontlik, probeer een keer 'n dag ten minstens met jou kind en 'n gesin almal tegnologie wegsit, pappa en mamma ook, en dan regtig 'n gesprek voer. En as ouers vra ons, hoe was jou dag? Maar daai vrae is nie altyd so opwindend nie. En die kinders sê altyd vir my as ek by skole praat, ons ouers is so boring. Of hulle bære nie hulle fone nie, so hoekom moet ons? En dan sal ek aanbeveel dat ouers moet vra rondom die digitale wêreld. So wie het jy vandag ontmoet aanlyn of het jy dalk 'n nuwe speletjie gespeel? Daai tipe goed. Maar om terug te kom by die platforms en hulle reëls, is om dan te sê, goed, op TikTok sê hulle mens mag net foto's of video's deel van mense wat jy toestemming gekry het. So wat beteken dit? En gesprek daaroor voer. Nou kom ons kom terug by die AI bots of die AI companions. So as jou kind nou reeds weet, wat beteken dit om 'n verantwoordelike digitale burger te wees? Ons leef ons waardes en ons normes uit aanlyn. As ons nie vir mekaar jok nie, dan gaan ons ook nie aanlyn jok nie. Daai tipe goed. Dan hoop ons dat hulle die regte keuses sal maak wanneer hulle in 'n situasie kom om te kies gaan hulle nou hierdie AI companion begin gebruik of nie. Ons almal weet, daar's iets in nuuskierigheid wat 'n mens dryf om partykeer goed te wil doen wat jy dink, ek hoop nie my pa of ma sien my nie. So vat dit weg en gaan saam na die platform toe en gaan kyk na wat dit behels. Doen dit net eers asseblief alleen, want ons wil nou nie per ongeluk op die verkeerde knoppie klik nie, want van hulle is tog maar jy weet meer gefokus op ek sou sê volwassenes en maak seker jy weet hoe om 'n platform te navigate. En dan kyk saam daarna en sê dit is wat dit behels, hierso is die goeie goed daarvan, maar het ons regtig so iets nodig of is dit nie hoekom jy vriende het nie? Is dit nie die rol wat pappa en mamma speel of oupa of ouma of iemand wat vir jou lief is of 'n onderwyser? En as jy dan met hierdie bots begin gesels, onthou, dit is 'n rekenaar. So wat jy vir hom vra en gee, moet ons ook kan sien, afhangende van jou kind se ouderdom. En daar vat jy dan 'n klomp van die misterie weg en hulle kan saam praat by die skool, want dis eintlik 'n baie groot ding is die groepstrek, jy weet. Jy speel nou nie daai speletjie nie want jy's nou jou maale is so streng. Ons kinders met daai tipe goeters kan hanteer. So as hy dan bietjie blootgestel word aan wat dit behels,
hier is die vangplekke, hier is die goeie goed daarvan, maar weet jy wat, vereers gaan ons dit saam doen, of stem ons saam as 'n gesin, hierdie is tyd, mors, ons het nie tyd hiervoor nie, ons speel eerder buite, en doen jou huiswerk, en leer vir skool. Jy weet, daai tipe gesprek. As jy dalk voel jy het dit als gedoen en jou kind is nou besig daarmee, hulle is dalk al bietjie ouer, sê nou maar 16 of 17 of selfs matriek. Wat is van die gevaartekens dat daar dalk tog ietsie nou skeef geloop het en hoe maak 'n mens dan? Kan jy ook, al het jy vir 'n kind dalk toestemming gegee om dit te gebruik, jy weet, kan jy as ouer sê nee, maar dit het nie uitgewerk nie, ons herroep nou weer daai toestemming, en wat sou jy voor versigtig wees in 'n kind se gedrag, Rianet? Wel, dit is 'n moeilike een, want elke kind is anders, en jy weet, ek kan nou sien in terme van in my eie huis, die matriek werkslading en projekte is baie anders as graad 11. En so gaan elke kind se skoolskedule, hulle sport ensovoorts 'n ander dinamika bring, maar ook, ek wil sê, stresvlak bring. Dan moet ons in gedagte hou dat hierdie tieners het hormone en al die goed wat rondom tienerontwikkeling gaan. So dit is moeilik om te sê hou net hulle gedrag dop, want dit al daai faktore beïnvloed dit. Maar ek hoop en my wens is dat ouers genoeg met hulle kinders gesels en genoeg daar is, nie noodwendig 20,000 vrae vra nie, maar daar is sodat as jou kind wil gesels, kan hulle. En aan die ander kant vir ons om belang te stel. En dis so moeilik, want 'n kind se vermoë om te verstaan waar die lyn is tussen my ouers vertrou my nie teenoor hulle, stel belang en hulle moet my beskerm en my menseregte speel 'n rol, is so moeilik. En natuurlik hang dit ook af van jou kind se temperament. En daarom is dit, ek wil net vir ander ouers ook sê, dis baie moeilik om hierdie goeders reg te kry, en waar almal is soos, ja mamma, vat my foon en kyk gerus na alles wat ek gekry het vandag op WhatsApp. Dit gaan nie gebeur nie, want dit is net so baie elemente wat ons moet hanteer. Maar ek voel tog, as jou kind weet, jy's daar vir hulle wanneer hulle in die moeilikheid is, jy stel belang, en jy het die nodige goed in plek gestel, in terme van jou Wi-Fi stellings byvoorbeeld, sodat en jou ander parental control apps of, ek vergeet nou hoe sal mense dit sê in Afrikaans, maar jy het al daai goed opgestel, so jy het klaar 'n paar deure toegemaak wat hulle klaar help. Dan moet jy regtig net 'n oop verhouding hê met jou kind. Die belangriker deel vir my is as hulle wel in 'n slaggat trap. Wat gaan jy doen? Want ons almal kan daarin trap, en hierdie kriminele wat uit is daarop om ons kinders en ons te vang, is baie uitgeslape, en hulle gebruik nou AI ook om, hulle klink bekend, hulle lyk bekend, en hulle voel selfs of hulle ons ken, want hulle word so geprogrammeer. En as jou kind dan nou 'n fout gemaak het, of per ongeluk deur iemand anders in 'n slegte lig gestel word, moet jy gereed wees om hulle te kan ondersteun. Om net kalm te bly, jy kan later in die kussing gaan skree, en die regte kenners bel en sê, help my, ek is in 'n toestand, maar vir jou kind daai plek te wees van veiligheid, en te sê, okay, ons gaan dit hanteer, en ons gaan jou hierdeur help. So dit is vir my baie belangrik, dat ouers net dat hulle kind weet, maak nie saak wat gebeur, asseblief kom eers na ons toe. So dit is vir my belangrik. Kan jy met ons bietjie gesels oor moontlike scenario's van hoe so 'n tipe situasie sal lyk? Wat het jy al gesien? Hoe gebruik mense tegnologie? Het sy of iemand wat hulle ken by die skool wat hulle dalk so boelie, of soos jy sê, regtig onbekendes wat wil probeer geld en afpersery gebruik, maar hoe kan 'n kind in 'n regte slegte situasie beland deur kunsmatige intelligensie, die internet, foto's wat hulle stuur, hierdie tipe van goed? Wat gebeur in praktyk?
Ek het nou gedink aan 'n geval wat ek hanteer het deur SafetyNet Cyber Safety en dis 'n organisasie wat ek gestig het in 2014 spesifiek om mense te help wat in die moeilikheid is. Want ons kan nou hier sit en vir mekaar sê wat om nie te doen nie, maar as dit nou gebeur, dan wat? So dis vir my altyd so goed en lekker om te weet dat daar is 'n plek waartoe jy kan gaan met die regte polisie beamptes wat ons help en ek werk baie nou met hulle, die regsadviseurs, sielkundiges, forensiese analiste as dit nodig is ensovoorts. En een saak het nou by my opgekom van 'n jong seun wat hy het net hy het gedink hy's besig om eintlik maar net, jy weet as jy sokker of rugby, mense dis eintlik bietjie gambling, wat is dit nou in Afrikaans? Vergewe my, Ja, so sport betting. ja. En hy het nou Ja. gedink hy speel Ja. net 'n speletjie daar en toe het hy geld verloor en toe het hulle hom begin afpers ensovoorts. So dit het nie eers iets te doen met foto's en goed nie. En hy was so vrees en angs bevange dat hy vir my gesê het ek sal met die polisie praat, maar moet net nie vir my pa sê nie want hy gaan, en ek het die idee gekry dat sy pa hom sou fisies straf en dat hy regtig baie bekommerd was daaroor. En so dit was een geval en dit is net 'n ding van hy hou van sport en hy raak betrokke by daai goed. Ander gevalle is natuurlik wanneer ons kyk na goed soos jy weet foto's wat kinders, hulle weet hulle moet dit nie doen nie, maar ongelukkig doen hulle dit nog steeds en hulle kom soveel in die moeilikheid as hulle foto's van hulle self stuur. En hulle besef nie, net in kort, dat as jy 'n foto van jouself stuur sonder klere en dit kan gesien word as child sexual abuse images, dan is jy die een wat dit geneem het, jy het dit in jou besit, jy stuur dit aan en jy weet daar's klomp verskillende sake wat gemaak kan word. En dan wonder ek nog steeds, hierdie is kinders in skole wat eintlik weet dis verkeerd, maar nog steeds, hulle besef net nie die impak nie. Daar's ook baie gevalle, en hierdie is nou nie noodwendig kinders nie, maar selfs bejaarde mense wat hulle life savings verloor, want hulle probeer aanlyn dating. En dit wys jou net, dit maak nie saak wie jy is, watter ouderdomsvlak nie, jy kan val vir hierdie mense en hierdie gevalle. In terme van AI en wat nou gebeur, is AI kan maklik gebruik word om natuurlik deepfakes of video's te maak van mense en hulle stemme te gebruik. En daar is 'n syndikaat of 'n trend gewees, maar dis nie nuut nie, maar dit gebeur nog steeds. Hulle noem dit die grandpa trick. En dit is 'n AI wat klink soos die kleinkind se stem wat dan fokus op bejaarde mense en dan bel die AI en sê hoorie, ouma, oupa, ek's in gevaar of ek het nou geld nodig, ek kry nie my pa in die hande nie en hulle betaal geld voor. En daarom is dit so belangrik vir almal van ons om te weet, hoe gaan ons identifiseer? So as 'n gesin, maak seker jy het 'n safe word. Iets wat jy kan vra wat sê, okay, vergeef vir my ons woord. En jy weet of is 'n sin of 'n iets om jou kind dan te kan help. En ja, dit staan my, ek staan verstom wanneer ek kyk na hoe mense, veral kinders, mekaar seermaak. Kinders moet besef dat as daar iets met iemand aanlyn gebeur en jy is die een wat kommentaar gaan lewer en die skool se naam gaan noem waarin daai kind is of daai kind se naam gee, dit is op baie vlakke goed wat jou in die moeilikheid en miskien selfs in die hof kan laat beland. En ek dink ook 'n groot uitdaging, as mens nou jonk is, jy dit aan die een kant dink ek AI is eintlik so opwindend want dit kan jou so help om sê nou maar 'n vak wat jy nie verstaan nie, wat 'n onderwyser daai dag dalk nie in die klas goed verduidelik het nie. So ek nou as ek jonk was, kan ek net dink hoe kan jy dit benut om vir jou anders te verduidelik, want dit is tog waarmee dit baie goed is om ingewikkelde konsepte te vereenvoudig. Maar aan die ander kant, ons sê nou van kinders wat foto's stuur, maar nou kan hierdie goed 'n foto skep dalk van 'n meisie wat sy nooit gemaak het nie. Dit laat dit lyk of sy 'n video gemaak het, asof sy dalk 'n kaal foto van haarself gestuur het vir iemand en sy het nie. So ek dink ons kinders het eintlik baie nuwe uitdagings wat hulle gaan moet
moet hanteer om dalk iets te hanteer wat jy dalk nie eers gedoen het nie. Iemand het iets geskep wat jou in 'n sekere lig stel en jy was dalk nooit eers daarbey betrokke nie, nê? Kan daai organisasie van jou help met sulke tipe van skade ook as iemand onwettig 'n beeld van jou geskep het wat jou sê nou maar in 'n posisie uitbeeld of skaal uitbeeld en jy was glad nie daarbey betrokke nie. Ja, en ons is regtig 'n netwerk van mense wat saam staan om te help in sulke gevalle, want daar is baie kante en jy weet dele van so 'n saak en dit is ontsettend moeilik. Ek is dankbaar ek het groot geword in die era wat ek het, want jy's reg, daar is daar al hierdie ekstra stres en goed wat ons kinders oor moet eintlik so bewus wees en dit gebeur met hulle in 'n oogwink en dit voel dan want in daai oomblik voel dit regtig of hulle lewe in mekaar in duie stort. En as 'n gesin word alles kant toe geskuif en die fokus is nou net om hierdie ding te kan hanteer, want jou reputasie, die skool word dalk tot betrek ensovoorts. Dit vat ontsettend baie tyd en dit is my altyd so hartseer om te sien wat die impak is op 'n gesin, want iemand het nou gedink hulle maak 'n grappie. En daarom wanneer ons praat oor AI, hoe ons dit gebruik, kan ons as ouers altyd sê, kom ek gaan leer self meer hieroor. En jy hoef nie alles te weet nie, maar weet ten minstens genoeg om saam met jou kind deur dit te kan stap en te werk. En ons is besig met allerlei ander goed. Ons het ons werk, ons het al hierdie skool WhatsApps om te hanteer ensovoorts, maar ons moet ongelukkig maar in steede daarvan om nog 'n episode van 'n series te kyk, gaan kyk jy na 'n YouTube video oor hoe werk AI, hoe werk 'n AI companion of roadblocks of whatever die nuutste ding is, of dit wat jou kind aan blootgestel word en wat hulle aan blootgestel gaan word. En ons moet as ouers net ouers wees. Ons hoef nie hulle maatjies te wees nie, ons hoef nie te probeer cool wees nie, want dit werk ook nie. Ons kan regtig net onsself bemagtig en by hulle ook leer en te sê, hoorie, wys my wat is die nuutste ding? Hoe gebruik julle AI of hierdie tegnologie in die klas? Wat is die nuutste speletjie wat jy nou speel? Sit saam met hulle op die bank. Kyk of jy verstaan waaroor dit gaan en as jy nie, weer eens, die internet is jou vriend. Nou het ons nog AI ook wat vir jou vinnig kan sê, hoorie, waaroor gaan hierdie nuutste game nou en hoekom is almal so mal daaroor? Dan gaan leer jy gou-gou, kry 'n bietjie 'n paar terms, verstaan wat beteken dit as hulle sê V-Bucks en skins en rage en dan kan jy 'n gesprek voer. Maar dit is 'n uitdaging en dis hoekom ek altyd sê ons is nie alleen nie en dankie tog dat ons saam hieroor kan praat en saam journey. En so gepraat van die kennis wat jy nou oor praat, is daar enige platforms of speletjies Rianet wat regtig by jou gevaarligte laat flikker? Want ek dink baie keer ouers iets lyk dalk jy sien jou kind speel hierdie speletjie, dit lyk heel onskuldig, maar jy weet nie wat gaan aan in die chat afdeling daarvan of dat daar selfs een is nie. So is daar goed wat regtig vir jou bietjie gevaarligte laat flikker en wat jy ouers wil sê hulle moet regtig net wakker wees oor hierdie platforms? Kom ons sê eerste plek, speletjies is nie sleg nie, skermtyd is nie sleg nie, dit gaan oor waaraan jy blootgestel word en hoe jy jou tyd spandeer. Ouderdomsgepaste speletjies, altyd belangrik. Daar is 'n PEGI, soos wat mens nou by die FPB kry ons 'n ouderdomsbeperking vir films en sovoorts. Daar is 'n ouderdomsbeperking op speletjies, so kyk asseblief altyd na dit. Tweede ding, blootstelling. Blootstelling aan materiaal en idees en konsepte en dan blootstelling aan mense. Die konsepte en die beeldmateriaal is belangrik want hulle is nie altyd opgewasse vir die morele issues waaraan hulle blootgestel word nie. En partykeer is dit hoekom daar sal sê parental guidance, want jy moet 'n gesprek met jou kind voer oor wat in die speletjie gebeur. En dit hoef nie 'n scary ding te wees nie, ek gaan baie vinnig vertel. Iemand het my eendag vertel van haar dogtertjie wat in Minecraft, wat 'n baie lekker speletjie is, 'n katjie gehad het. Sy het haar eie katjie gebou en sy het hierdie katjie so lief gekry en toe of vir een of ander rede is die katjie toe nou in die storie oorlede. En sy was hartgebroke as 'n klein dogtertjie.
haar ma moes haar daardeur help. So, dit is nie 'n gevaarlike speletjie nie, dis nie iemand leliks wat met haar gepraat het nie, dit was daai geval. En dan natuurlik is daar ook die ander goeters wat violence, nudity en allerhande goeters waarna hulle blootgestel word. Dan aan die ander kant die mense. Dit hoef ook nie volwassenes te wees nie, dit kan ook kinders wees met die verkeerde intensies en wat cyberboelery doen. So die mense op enige platform is 'n ding waarna mens moet kyk. En daarom is dit so goed om betrokke te wees. En soms moet mens maar net doeteenvoudig sê, jammer, ons het nie meer plek en tyd vir hierdie speletjie in ons huis nie, totdat jy ouer is en meer opgewasse is om dit te kan hanteer. Baie dankie. Dankie Janet, is daar nog enige laaste wenke wat jy net wil hê ouers moet onthou, dalk enige wenke vir 'n algemene half riglyne vir hoe om sulke tegnologie in die huis te gebruik of wat om nie te doen nie? Daar is ontsettend baie, ek het 'n hele boek geskryf, maar as ek dit kan saamvat, is dit vir my belangrik dat 'n mens net sal onthou. Die internet is soos 'n speelgrond en ons gaan miskien maatjies ontmoet wat lelik is of van die klimraam afval en beseer raak, maar op die einde van die dag gaan dit oukei wees. En daar is genoeg, veral nou, so baie mense, maatskappye en selfs platforms om te help. Maak nie saak of dit 'n TikTok is en of dit jou Facebook is en of jy wat ook al gebruik nie. Al daai platforms het ook hulle eie maniere om jou te kan help en te ondersteun. En dat ons as ouers sal onthou, jy weet, liefde, aanvaarding, ondersteuning, drukkies en saam tyd op die bank en om by jou kind te sit op die bed en net te gesels of stories te vertel of te luister. Daai goed is die goed wat nog steeds ons sin is. Niemand anders kan dit namens ons doen nie. En dit is waar ons die grootste rol kan speel. Niemand anders kan dit vir ons kind wees nie. En so ek wil net sê, ons is haastig, ons is besig, maar maak die tyd om daai kosbare tyd, terwyl jy die geleentheid het, uit te buit en te benut. Want dis ultimately wat gaan maak dat jou kind nie hunker na iemand anders se aanvaarding en liefde nie. En dat hulle jou sal koester. En ja, we're in it together. Ons is regtig saam op hierdie reis. Jy praat so mooi oor verhoudings tussen ouers en kinders en dan wil ek sommer so ook aan die einde hoor, Janet, wat het jy by jou eie ma geleer? Vreeslik baie by haar geleer, maar ek dink tog sy het my die fynere goedjies geleer wat ek so dankbaar oor is. En dis goed soos om 'n persent mooi toe te draai of 'n lint mooi te bind en hoe om attention to detail te gee. En ek dink tog dit het vir my baie al beteken in my lewe, so ek's baie dankbaar vir haar daarvoor. Baie dankie en dankie vir jou tyd. Ek dink toe ook net nog so 'n heel laaste vraag wat ek wil vra. As iemand dalk nou hulle self in 'n situasie bevind waar hulle dink, "Joh, hulle is nou in 'n moeilike situasie met hulle kind in die internet." Hierdie platform wat jy het waar mense kan uitreik vir hulp, hoe kan hulle maak om jou te kontak vir dit? Daar is 2 plekke. Die eerste plek is rianet.com en die ander een is safetynet.com. En dit is vir my belangrik dat mense dan 'n e-pos sal stuur en sal sê wat die situasie is en daardeur kan ons dit dan verder vat. En net om te weet dat ja, elke situasie is anders en ons doen ons bes om mense te ondersteun. En natuurlik, bemagtig jouself en asseblief, ek sal dit so geniet as mense my sal volg op Cyber Wellness with Rianet op al die verskillende sosiale media platforms, want ek deel gereeld die nuutste trends en wat ons nou moet uitkyk daar. En dit is ook 'n lekker plek waar ons kan gesels en waar ek weer leer van ander ouers en gesinne. So dit is vir my baie lekker as ek hoor van julle. Dankie dat jy dit ook doen en ek dink regtig vir jou gebalanseerde perspektief want ek sê ook altyd alles is nie net vrees nie. Ek het dit vroeër ook genoem, mense wil tog jou kind ook leer om bemagtig die wêreld in te stap. En die realiteit is ons almal gebruik fone. AI is nou deel van ons lewens, so jy wil alsook nie net weghou nie, jy wil 'n volronde gebalanseerde kind hê en ek dink regtig dit is 'n boodskap wat jy goed oordra. So dankie daarvoor en vir jou tyd vandag wat jy met ons gedeel het. Dankie Danny, ek waardeer dit.